Right, so is 'n pomp op 'n drone. Jy al ooit gedink hoe werk hierdie goed? Hoe werk die meganismes agter hulle? Jy weet, jy werk baie keer met harde chemikalieë, al daai tipe van dinge. Ek praat met Hugo. Hy gaan my 'n bietjie meer vertel. Hoe werk die pomp op 'n XAG en hoekom is dit die een wat jou 'n leeftyd gaan hou? Hugo, hoe lyk dit? Môre, Choppie, goed, jy? Nee wat, doodstil, rustig. Uitstekend. Okay, nou ons praat heeltyd. Ons het nou al gesê dis die grootste en die vinnigste en die wat ook alste in die hele lot. Maar jy weet, dan moet jy nou 'n pomp hê wat kan pomp om by te hou by daai besigheid, dis né? hy. Wat jy effektief actually goed op die grond kan neersit. Verduidelik my gou 'n bietjie. Julle het 'n baie interessante pomp. Hoe werk die besigheid? So Choppie, op die P100 Pro is die pomp nie onder druk nie. So nommer 1 is 'n peristaltiese pomp. Dit werk baie soos die ou squish pompies. Daar's twee van hulle, so elkeen van hulle gee 11 liter per minuut. En met daai tipe van pomp kan jy 50 km/h vlieg en nog steeds 30 liter per hektaar neersit. So dit is baie belangrik. So hy trek dit basies deur die pompie en dan gaan hy in die arm af en hy val dan op die atomizer hierso wat basies dan daai liquid Wat hom daardeur hardloop. Maar Daar is wys my, jy het 'n pomp daar. Wys my net Ja, gou so hoe hierdie is so 'n pompie lyk en aan die binnekant. So is letterlik 'n wielietjie. So daai vierkantjie daar so is wat hy basies op die motor, so die elektriese motor gaan hierso in en dan draai hy daai wielietjie. En hierso is die silikon pypie, jy weet, so hy druk letterlik die liquid deur Kom deur hierdie pomp. pypie nou hier in? Dis reg, hy kom daar om so. Dis reg. O, en dan vryf hy hom basies nou so uit. So hy druk hom so hy basies squeeze, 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 squeeze. Presies, so jy sal sien hy het vier rollertjies wat dan nou basies draai en dan druk hy die liquid hierso deur. Okay, ek hoor jou. So jy kan sien hoe lekker dik is hy daarso. En dis die nice ding van die pomp, hy kan nie regtig verstop nie. So as hy sou verstop of iets hard word binne, dis letterlik net 'n silikon kit wat jy kry. Ja. Hey, ek gaan my pomp oordoen. Sit 'n nuwe pyp in. Dis dit. Dis dit. So jy sit hom net hierso in en jy sit hom, jy sien jy kry tot die grease wat jy binne insit. Die grease is ook saam in die pakkie. En Joepie, hierdie is 'n paar rand. Dit is nie 'n duur ding nie. So ek wil vir jou sê ook, ek sê vir baie van my kliënte so op hier's nou 50 ure toe moet jy begin kyk na jou pomp. Op 100 ure definitief moet jy jou pompe oordoen en dan is dit maar 'n paar minute wat jy hom uitmekaar uithaal en jy sit jou nuwe pypies in en jy grease hom en dan gaan jy weer. En dan hardloop jy. Ja, en jy weet, dis die moeite werd om op die land actually 'n A en 'n B pomp te hê. Jy weet, die pomp is so R1600. So hou dit 'n hou 'n spaarpomp by paraat, want jy wil nie jou hele setup, hoe kan ek sê, ophou net omdat jy nou gou 'n pomp wil oordoen nie. Ja, en ek meen, maar op die einde van die dag, dis 'n rubberpyp, dit is nou niks ergs. So dis amper soos 'n consumable tipe van ek wil sê soos om sparkplugs op jou kar te verander. Korrek, ja. Hardloop hulle so en sê gou vir my, hulle spuit snaakse goed met hierdie goeders net omdat hy basies enige ding kan deurdruk, nee. Ek weet in Engeland gebruik hulle om verf te spuit, seker reg? Ja, dis reg. So jy kan hoë viskositeit produkte deur hom sit. Jy weet, dit is amper goed wat so stroop is. Gaan nog steeds deur die, want as gevolg van hoe die pompie werk, hy's nie direk in jou motor wat bo op die pomp sit daarso, is nie direk in kontak met jou vloeistof glad nie. Jy weet, so alles is net in die silikonpypies. So jou motors is geseël en dis hoekom hulle ook waterdig is en lank hou, jy weet, so. Uitstekend. Hugo, dankie baie. Okay, sier. Right, dit is Hugo hierso van Nick, XAG Drones. Nou weet jy hoe pomp daai besigheid, nê. Nee. So ek sê hulle doen tot die verf daar aan die ander kant wat hulle basies met hulle doen, wat ek net hier. Hulle doen tot die verf met hulle daarso in Engeland. Toe ek met hulle gepraat, sê ek wel, as jy verf kan pomp, kan hy seker enige ding pomp. Ah, so okay, as jy nog hierso by Nampo rond is, kan jy by hulle uitkom. Anders is daar linkie bo of hier onder, dan kom jy met hulle in kontak. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.